15 Februarie. Liefde is die vervulling van die wet. Ons sal ons naaste soos onsself lief hê. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Matteus 22 vers 39. Die goddelike wet vereis dat ons God bo alles moet lief hê en ons naaste soos onsself. As hierdie liefde nie bewys word nie, is die hoogste belydenis van geloof blote huichelary. Hy wat God aanbid, sal ontdek dat hy geen vesel van die wortel van selfsug mag koester nie. Hy kan sy plig teenoor sy God nie nakom en sy medemens verdruk nie. Die tweede beginsel van die wet is net soos die eerste. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Doen dit en jy sal lewe. Dit is die woorde van Jesus Christus, waarvan geen man, vrou of jong mens wat 'n ware Christen wil wees, durf afwyk nie. Dit is gehoorsaamheid aan die beginsels van die gebooie van God wat die karakter na die goddelike ewebeeld vorm. Om die lyding van 'n naaste nie te verlig nie, is 'n oortreding van God se wet. Hy wat God liefhet, sal nie net sy medemens lief hê nie, maar hy sal hom oor al die skepsels van God ontferm. As die Gees van God in die mens woon, sal hy lyding eerder verlig as om dit te veroorsaak. Ons moet elke geval van lyding versorg en ons moet ons as God se verteenwoordigers beskou om na die beste van ons vermoë aan die behoeftiges verligting te bring. Ons moet arbeiders saam met God wees. Daar is sommiges wat aan hulle familielede, hulle vriende en gunstelinge groot liefde bewys, maar wat tog nie daarin slaag om vriendelik en bedagsaam te wees teenoor diegene wat tere simpatie, vriendelikheid en liefde nodig het. Laat ons opreg vra, wie is my naaste? Ons naaste is nie net ons bure en ons spesiale vriende nie, nie net diegene wat aan ons kerk behoort of soos ons dink nie. Ons naaste is die ganse mensdom. Ons moet aan alle mense goed doen, veral aan die huisgenoot van die geloof. Ons moet aan die wêreld toon wat dit beteken om die wet van God uit te voer. Ons moet God bo alles lief hê en ons naaste soos onsself.